Volgende op Diepe Waters. This bride-to-be, tell me about her. Siseko doesn't really know her, Gys. This is a marriage that has been arranged for Siseko and Vuyelwa. Betteko soek jou as hulle nuwe gesig vir hulle campaign. So hulle soek vir my, nie vir Karla of Lukas nie. Nope. So ek gaan 'n model wees. Dis iets wat op my hart is. Ek het my vriend se seun ingevat en Ekskuus, het jy 'n kind gevat? Ek voel regtig sleg oor hoe ek hom en Renée behandel het. Veral dat ek nou weet van my pa en Bianca. En nou, hoe voel jy oor Renée? I'm kind of in love with someone else. I know your father very well, and he's not going to be willing to take a chance like this. So who's this girl anyway? Ek weet dit klink mal. Wat van as Alice net tot die baba gebore is by ons kom bly? Blykbaar is die prins in 'n gereelde huwelik geforseer deur sy pa. Wel, dit verander alles. Kom ons net, dis nie jou werk om hulle te versorg nie. Hy en sy seun moet hulle situasie uitsorteer. Jy sal natuurlik alles weet van ingewikkelde situasies, nee. Ekskuus. Hy kan nie sy neus in my toekomsplanne insteek nie. En is ook nie vir hom om kommentaar te lewer oor my familiesituasie nie. Jy het alles opgemors met Rousseau. Miskien kan jy my seun help om die situasie beter te verstaan? Ek is jammer, Bianca. Ek kan ongelukkig nie dit doen nie. Sit en hou vas aan pa se whisky, want ek het iets crazy gedoen.